Wat as ek vir jou sê, jy kan iets begin wat baie minder is as jou maandelikse kruideniers, en dit kan jou elke maand betaal. Dink gou daaroor. Jy spandeer elke maand geld op dinge wat môre weg is. Kos, petrol, rekeninge. Maar wat as jy daardie selfde bedrag kan vat en dit in iets sit wat vir jou kan begin terugbetaal? Nie oor 10 jaar nie, nie eendag nie, maar maandeliks. Ons lewe in 'n tyd waar inkomste nie meer genoeg is nie. Pryse gaan op, maar salarisse bly dieselfde. En die meeste mense, hulle wag. Hulle hoop dinge gaan beter raak. Maar die mense wat doen en wat wen, hulle begin klein. Hulle begin nou. Hulle bou iets aan die kant. Hierdie is nie oor overnight sukses nie. Hierdie is oor konsekwentheid en slim begin. As jy ernstig is om met iets ekstra's te begin, klik die link, kyk die video en besluit self. Wat is die grootste risiko vandag? Is om niks te doen nie. Dis om niks te doen nie en in dieselfde situasie te bly waarin jy tans is. Klik op my link of stuur vir my op my comments ek is reg of enigiets en ek stuur vir jou al die besonderhede.